in the game. We gotta get it, get it, get it, get ahead of the game. You gotta get your head in the game. We gotta get it, get it, get it, get ahead of the game. Hallo Impastieners, ek hoop alles gaan goed. Ek het myself nou net so baie geniet, want Riekert het ons gister uitgedaag om bietjie meer fisies fiks te word as ook geestelik fiks te word. So ek het nou vir so ek dink 2 minute bal gespeel. Is dit ooit 2 minute? Ek weet nie. Nou gaan ek 'n bietjie langer engage in God se woord en stilte tyd. Dis awesome. Dankie vir gister se challenge. Vandag se uitdaging is so na aan my hart. Ek wil graag saam met julle 'n brief vir ons ma skryf. Ons elkeen het 'n ma wat baie vir ons beteken. As dit nie 'n ma is nie, is dit 'n vroulike figuur wat baie in ons lewens al gedoen het. Ek lees graag vir julle in Spreuke 31 vers 10 die volgende: Waar sal jy 'n knap vrou kry? 'n Goeie vrou is meer werd as edelstene. Wow, edelstene. Weet julle hoe baie werd is edelstene? 'n Vrou is meer werd as edelstene. Daarom, vriende, wil ek julle uitdaag om 'n mooi briefie vir jou ma te skryf. Kom join my as ek vir my ma 'n mooi briefie skryf. Ek besef dat daar dalk nie 'n mamma in jou lewe is nie. Daar is dalk 'n ander vrou in jou lewe wat die Here oor jou pad gestuur het om na jou te kyk soos 'n ma. Ek besef dat dinge gebeur, sekere omstandighede wat buite ons beheer is. En hierdie vrou wat in jou lewe is, verdien hierdie briefie. Jy moet hierdie brief aan haar skryf. Die vrou wat jou onvoorwaardelik liefhet. Jy noem haar dalk tannie of ouma of wat ook al, dit maak glad nie saak nie. So dink 'n bietjie. Skryf hoe baie sy vir jou beteken, dat sy meer werd is as edelstene en dat jy haar regtig net so baie waardeer. Sê vir haar hoe lief jy haar het en dat die Here haar vir 'n rede oor jou pad gestuur het. Ek dink elke vrou in ons lewe moet dit hoor. Of dit jou mamma, jou tannie of jou ouma is. Dit maak glad nie saak nie. Die Here is goed en hy wil alles ten goeie vir jou laat uitwerk. Jy, so hier is my briefie vir my ma. Asseblief gaan skryf vir jou ma een. Gee haar 'n stywe drukkie en sê hoe baie jy haar liefhet. As jou ma dalk nie by jou is nie of enige ander omstandighede, stuur vir haar 'n voice note, stuur vir haar WhatsApp, sê hoe baie jy haar waardeer. Ons ma's moet hoor hoe geliefd hulle is. Ek's baie lief vir julle en ek sien julle weer môre.